Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam waar ons in die woorde van Jesus ons self verloor en net probeer ontdek wie en wat ons is. Johannes 8:14, hoor hierdie woorde, hy sê Jesus het gereageer. As ek oor myself getuig, is my getuienis geldig, omdat ek weet waar vandaan ek gekom het en waarheen ek teruggaan. Julle weet egter nie waar vandaan ek kom of waarheen ek gaan nie. Jesus sê die credibility, die waardigheid van sy getuienis, is die feit dat hy homself goed ken, van waarof hy kom en waarheen hy gaan. En hy sê, maar die mense ken hom nie so goed, van waarof hy kom en waarheen hy gaan nie. Nou eerstens, vandag se dag, ons ken die verhaal van Jesus, nee, ons weet hy het van die hemel af gekom, aarde toe gekom en teruggegaan na die Vader toe. En daai omstandighede het hulle het nog nie geken van Jesus nie. Ons weet het, maar kom ons gaan na jou toe. Hoe goed is jy verbind met jouself, van waarof jy kom en waarheen jy op pad is? Ek dink dis 'n baie belangrike tog in selfontdekking. Van waarof kom jy? Jou sonde, jou bagasie, alles waardeur jy moet werk in jou lewe, waardeur Jesus jou gered het, verlos het, nuut gemaak het. Hoe goed is jou geskiedenis, jou kennis van jou geskiedenis? Waar vandaan af kom jy? Wie het God jou gekies en gemaak om te wees? Dis baie belangrik. Mense vergeet hulle geskiedenis. Mense vergeet waaruit het God hulle gered. Mense vergeet hulle eerste dag toe in hulle kerk ingestap het, hoe vreemd dit was en die genade wat hulle beleef en die liefde. En dan, waarheen is jou pad? Het jy God se drome en planne vir jou lewe? Wat hy met jou lewe wil doen? So kom ons vat hierdie storie ook vir onsself en sê, Here, ek wil nooit vergeet waarheen, van waarof ek kom nie, en ek wil duidelik weet, wat is die drome en die planne vir my lewe, vir my toekoms? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat 'n verhouding met U is altyd 'n verhouding met selfontdekking. Hoe meer my verhouding met U groei, hoe meer ontdek ek, hoe groot is die liefde en die genade op my geskiedenis. Hoe U my beskerm het, bewaar het, gered het, verlos het, hoe U my uniek gemaak het, dankie daarvoor, Here. Maar ook ontdek ek 'n toekomsdroom, waarheen ek op pad is. U is altyd besig met 'n storie, wat U met ons lewens doen. Help ons om dit raak te sien, en help ons om in daai storie te bly. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.